Goeiemôre en welkom hier by Spirit and Life. En hierdie week wil ek met jou praat oor 'n ding wat moeilik is. Nou, as jy dit maklik reg kry, dan doen jy dit verkeerd. Want hier is 'n moeilike ding. En dis om te vergewe. Nou, ek dink jy ken die skrif en jy weet wat die Here sê oor vergewe. En ons het 'n ding waarmee ons nog steeds sukkel. Daarom is dink ek dis nodig dat ons hierdie week weer oor vergifnis praat. Nou, vergifnis gaan jou help met jou woede, dit gaan jou help in jou huwelik, dit gaan ook jou help om jou kinders groot maak, want ons raak partykeer kwaad en ons kinders doen ook goed en ons moet hulle vergewe, jou familie, jou vriende, dat vergewe is 'n geweldige belangrike ding as kind van die Here om te kan vergewe. Nou, Jesus kom en dan praat hy in Matteus 18, kom en hy sê, luister, as jou broer iets verkeerd gedoen, gaan en gaan praat met hom, hy sê wel 2 of 3 saamstem en so aan, en daarna, dan sê hy vers 21, daarna het Petrus na Jesus toe gekom, en hy vra hom, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe? Selfs 7 keer. So hy het 'n plan, en hy sê, wel, as ek my broer 7 keer vergewe, is dit baie. En dan sê die Here vir hom, nee, 7 maal 70, of 70 maal 7 keer, moet jy jou broer vergewe, 480 keer, moet jy jou broer kan vergewe. Nou, dit is baie, ek jou sê, dit is baie, om te vergewe. En dan vertel Jesus die story van hierdie koning, wat sy boeke nagegaan het, en hy sien hierdie een ou skuld om baie geld, hy kry die ou by mekaar, en die ou skuld om miljoene, en koning sê wel, hy kan nie betaal nie, vat om sy vrou, sy kinders, alles gooi dit in die tronk, verkoop al sy goed om sy skuld op te maak. En hierdie dienaar val voor die Here neer, en dan lees ons hierso in vers 27, en die koning het hom jammer gekry, om laat gaan en sy skuld afgeskryf. Hy het hom jammer gekry, laat gaan en sy skuld afgeskryf. En toe hierdie slaaf buite kom, toe gryp die slaaf 'n ander ou wat hom geld skuld, en hierdie ou doen dieselfde, val op sy knie neer en sê, gee my tyd, ek sal dit terugbetaal. Hy sê nee, en hy gryp hom om die keel, en hy vat hom na die tronk toe, gooi hom in die tronk, en sê, jy gaan betaal. En die ander wat het sien, gaan toe na die koning en vertel wat gebeur het, en die koning roep hom weer, en hy sê, maar ek het jou vergewe, ek het jou skuld afgeskryf, jou skurk, sê hierdie vertaal, en ander sê, jou slegte dienaar, hoekom het jy nie vergewe nie? En dan sê Jesus, 'n verskriklike ding. En dan sê Jesus, so sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Wat sal die Vader doen? Hy sal doen soos hierdie koning gedoen het. En die koning, vers 34, was woedend, en hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. Oorgegee om gemartel te word. En dan sê Jesus, so sal ons hemelse Vader ook met julle doen, as julle nie julle broer van harte vergewe nie. Nou, eerstens wil ek dit sê, dis nie God wat jou pynig nie, maar dis God wat jou oorgee vir pynigers, om gemartel te word. Nou kan jy dadelik sê, ag nee, maar wat beteken dit? Maar jy al gevoel, alles in jou lewe gaan verkeerd. Jy al gevoel in jou liggaam, daar is pyniging in jou liggaam, jy al gevoel dat my finansies werk net nie, ek kan doen wat ek wil, dit werk net nie, in die nacht, ek droom, ek stoei in my kop, en hier is 'n geveg in my kop, die mekaar met dit wat in my verlede gebeur het, dit om my pa of ma, broer, sister, wat vriende, mense aan my gedoen het, hierdie fight die binnen in my kop, dan is dit eintlik jy word gepynig, dat jy gaan van jou kop af, want hierdie haat wat hier binnen in jou sit, en weet jy, dit raak selfs een sosiale lewe, omdat jy nie kan vergewe nie, is jy 'n bitter mens, omdat jy nie kan vergewe nie, is jy 'n harde mens, en God wat jou oorgee, nou die hartseer is, jy kan bid, jy kan goeie werke, jy kan soebat en smeek, jy kan 'n baie klomp goeders doen, maar as jy nie kan vergewe nie, kom God en hy gee ons oor aan die pynigers. Nou, wonder ek, my vraag is, hierdie beginsel, is dit vir almal in hierdie wêreld? Mense wat die Here dien of mense wat nie die Here dien. Nou dink ek, dis vir almal. Almal wat nie kan vergewe nie, word oorgegee aan die pynigers. Dat jy moet op plek kom dat ek sê ek kan vergewe. Of jy nou God dien of nie dien nie,
Dis dieselfde beginsel. Dieselfde beginsel soos gravitasiekrag. Die beginsels van spoed en gewig en al die klas van goed. Maak, is van allemaal dieselfde. Of jij nou die Here dien of niet die Here dien. En ek dink is dieselfde met vergifnis. Jesus het vir ons sonde betaal. God het jou vergewe. Daarom verwag die Here dat jij moet vergewe. Nou, as jy dit makkelijk reg kry, dan doen jy dit verkeerd. So ek gaan met jou praat hoe om te vergewe. Dankie dat jy luister, jy's a great blessing.